Hallo maatjies, baie welkom bij ons vijfde kruiskinder dienst wat gaan openbaren. Dus natuurlijk die boek met die interessante draken en perde, maar ook gezichten van die hemel. Want Jesus wil hy, ons moet altijd onthou wat hy vir ons sê. En ek hoop dit sal vir jou so wees. En vandag gaan ons inderdaad kyk na twee vrouwens, die een sit op een draak en die ander een is die een met die wit kleren aan. En ons gaan ook kyk na die nieuwe stad Jerusalem. En Jesus wil eigenlijk vandag vir ons een ding sê. En dit is dat ons moet voorzichtig wees in die stede waar ons bly, dat hulle kan ons baie keer opslurp, ons woord het soos die stad, en ons moet altijd onthou dat ons die bruid van Jesus is, en dat ons inwoners van die stad die nieuwe Jerusalem is. En ek gaan dit vandag vir julle wys, baie opgewonden om vir julle te vertel. Maar voordat ons daarna gaan kyk, gaan ons eerst een lekker Bybelliedjie sing, en dit is, ek is nie een stapsoldaatjie nie, ok, so ek hoop julle sing lekker saam met my. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, een ruitsoldaatjie nie, vliegsoldaatjie nie. Ek is nie een skietsoldaatjie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, ruitsoldaatjie nie, vliegsoldaatjie nie. Ek is nie een skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, my soldaatjie nie, geen soldaatjie nie. Ek is nie een skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Het is een baie lekker liedjie. Nou gaan ons naar die vrouw die draak kyk, en ons gaan ook naar die vrou in die wit kleren kyk, en dan ook naar die nieuwe Jerusalem. So ek sien baie uit, so maaikies, ek denk ons moet net gauw die Heilige Gees eens vraag om ons te help om die boodskap te verstaan. So ek wil vraag dat ons ons oor sal toemaak en dan bid ons. Heilige Gees, u wat ons herinner en ons wys wat ons moet sien, u wat Jesus se Gees in ons is, wil u vandag vir ons na hierdie draak aan het kyk en ook die wit vrou sien, in die wit kleed, wat die bruid is. En as ons ook na die stad kyk, wat ons enig gaan bly, help ons om te verstaan, dat ons nou al burgers van die stad is. Maak ons harte so oop vir dit wat u vir ons wil wys, Jesus. Amen. Goed, maaikies, kom saam met my, dat julle gaan wys. Hallo maaikies, en nou gaan ek vir julle vandag verduidelik wat beteken die twee vrouwens, hier is die een vrou, sy sit op die draak, en hier is die ander vrou, en wat hulle betekenis is. Nou, die vrou op die draak, sê openbaring vir ons, is een symbool van die stede waarin ons bly. Soos ons bly nou in Dubai, en die mens moet pas op, dat die stad jou nie opneem, en jou op jou eind vernietig nie. Want hulle het gesien, dier die eeuwe heen, dat Babylon was soos hierdie vrou gewees, en Rome was soos die vrou gewees, en weet wat het in Babylon gebeur, jylle onthou die story van Daniel, hulle moes die koning Nebukadneser sy beeld aanbid daar, en as nie wil nie, het hulle in die vuur oond gegooi, sy vriende, en toe hy ook nie die ander koning daar is, waar aanbid nie, het hulle vir Daniel in die leeukuil gegooi, en die selwe goed het hulle gedoen, en sê, dit is wat Babylon gedoen, dit is baie ryk stede gewees, soos hierdie vrou, en die sal het in Rome ook later gebeur toe die gelowiges daar geblei het. Die leiers wat daar was, hulle het hulle die Caesars genoem, het die gelowiges verlies gegooi, as nie vir hulle wou gebid het nie, of wat hulle verbrand, en dit was vir hulle baie moeilik, en nou verduidelik op die baan dat het so gebeur. En hierdie draak waarop sy sit, dit is die slang van ouds. Julle ken die slangekie, ons weet hy het vir Adam en Eva verlei, en hy wil mense verlei, dan kry hy sy mag, en dan vernietig hy vir hulle. En dit is nou wat gebeur met die stad, as die stad in die klauwe van die oud draak kom. En wat gebeur ons vandag sien in stede, is dat mense begin baie goedkoop, hulle kan het nie meer bekostig nie, hulle maak baie skuld, en wat ons ook partykeer sien, hulle begin drink, hulle begin dwelms gebruik, en die stad is nie goed vir hulle, hulle kuier in die nachte, en wat kan die proses doen? Hulle vergeet heeltemal van God. En wat ons dan sien met hierdie draak gebeur,
die draak, die mensen wat so lief was vir haar, maak haar op die ouwe dood, en so sien ons dat elke stad wat daar nog was, het eindelijk vernietig geword, en nou sê die Bybel, dit sal ook maar met Rome gebeur, en dan heil allemaal daarna daarover. En die les wat ons moet leer, is ons moet versigtig wees in een stad, dat mens nie toelaat laat die stad jou eindelijk opneem, en die maaikies jou slecht maak nie. Mens moet onthou, dat ons eindelijk die ander vrou is, en nou wil ek vir hierdie vrou wees. Hierdie vrou is rein, hulle sien sy is een bruid, nee, en nou sê die Bybel in Openbaring 19, dat ons is die bruid van Christus. Hier is Christus, en eendag as ons in die hemel kom, sê hulle, dan trou ons, dan is ons die bruid wat Christus vir ons wacht daar, en dan sal hy trou, hy moet nou eindelijk recht opstaan, kom nou daar, sê hy daar nou gestaan, daar staan hy nou, daar staan hy. So dit is Christus' bruid, en dit beteken eintlik die bose wil heeltyd mense vernietig, maar Christus, hy wil nie vir ons vernietig nie, hy wil ons ophelp, hy wil ons goed maak, ons is sy boeties en sy sissies, ons is die vader, sy kinders, en daarom sê hy, is ons soos sy bruid, ons is rein, en die bruid sy witklere is gewas in die bloed van die lam, en wat ons ook sien, wat ons is ons na die bruid, is dat die gerechtigheid van ons dade, dat ons recht optree en goed is vir ander mense, kan my sien in die bruid eendag. En eendag as ek in jou hemel toe gaan, dan gaan daar groot maaltijd wees, want ons is deel van die bruid, wat eindelijk na die hemel toe gekom het. En so sien ons eindelijk, dat hierdie vrou staan vir stad, en hierdie vrou het ook haar stad, en haar stad is die nieuwe Jerusalem. En ek wil net voor ek na die nieuwe Jerusalem toe gaan sê, hierdie vrou en die draak word vernietig, en hulle word heeltemal weggevat, maar Christus is vir ewig, en die bruid is vir ewig, en as ons deel is van sy bruid, as ons ons klere ook wit gewas het in die bloed van die lam, dan lewe ons ook so vir altyd. En die plek waar ons vir altyd gaan leef, noem hulle die nieuwe Jerusalem, en nou wil ek vir julle die nieuwe Jerusalem bykie wys. Ek het vir julle een skaalkie geteken van hoe die nieuwe Jerusalem moet lyk. Die stad het word ons baie mooi beskrywe, as ons kyk daar na Openbaring 21, dan sê hulle die nieuwe stad kom uit die hemel neer, hy is van goud gemaakt, jylle sien hier die stad, hoe mooi is hy, en ons sien ook, dat hy mure om hom, en die name van die, as 12 poorte, en dis die name van die stamme van die, van ou Israel, en dan sien ons ook, die profete, jylle weet, Jesus se 12 apostels, hulle name is ook, die fondamente, en dan sien ons in die stad, wat so wonderlik is, dat daar 'n troon is, jylle sien, en die troon is waarop God, die Vader en die Lam sit, en daar is geen tempel nie, want God is die tempel, en mense kan hom sien, hulle bly hier, hulle kyk in sy aangezicht, hulle is nie bang vir hom nie, hulle is baie lief vir hom, en dan sien ons daar is een stroomwater, wat vloei, sien julle daar, van uit die troon af, en dis die water van die lewe, wat mense se dors, vir altyd delg die dors van God, en dan sien ons dit loop, en dan sien ons hier nabij, en dit wil ek gauw vir julle wees, as julle daar kyk, staan die boom van die lewe, so vir julle mooi wees het julle gesien, as is die boom van die lewe, ek het ons soos een kruis gemaakt eindelijk, maar dit is een boom, en dan sê, hy gee 12 kere jou vruchte, en hierdie boom van die lewe, die blare, en die blare gee geneesing vir al die nasies, en die mense wat hier bly eendag, is die mense wat hulle klere wit gewas het, in die bloed van die lam, hulle is regverdige mense, hulle is nie losbandig nie, hulle drink nie te veel nie, hulle maak die mense dood nie, dit is regtig baie, baie goeie mense, en so lyk die stad, en ek wil ook sê, sy strate is so van goud gemaakt, nou goud is die symbool eindelijk, van iets wat baie suiwer en rein is, soos God, ook sy troon is van God, van goud, en die stad is van goud gemaakt, en so lyk die stad wat ek en jy eendag as ons dood is en gaan bly. Maar wat ons nou moet weet, ons is nou al burgers van hierdie stad. En daarom sê Openbaring, dat ons moet nie die invloed van die slegte stad op ons toelaat nie. Hierdie slegte vrou. Hy sê nie, ons moet onthou dat ons is deel van die bruid van Christus, en daarom moet ons weet, ons is burgers van hierdie stad.
En moet ons nou eindelijk al, die plekken waar ons blij, moet ons eindelijk die straten met goud verven. Weet u, men verf mens die straten met goud, dier mensen liefde hee, en vir ander mense respect te hee, en te huil saam die mense wat huil, en vir mense te gee wat nie het nie. En so bou mens eindelijk een ander stad, dan sorg jy dat die stad nie jou beïnvloed nie, maar jy beïnvloed eindelijk een ander stad. Dit was die twee vrouwen en die twee stede, Babylon, Rome en die Nieuwe Jerusalem. Maar maaikies, julle sal nou nooit glo wat gebeur nie. Terwyl ek nou vir julle vertel het van hierdie stad, Jerusalem, toe sien ek hier twee wilde diertjies wat hier in die huis ingesluip het, en hulle is baie geïnteresseerd, en onthou julle vir Skilly, Skilly, die skilpad, hy het reusies gejaag, hallo Skilly, hallo Marcus, en daar is ook Haasie, onthou julle, hy en Haasie het gehardloop, en Skilly het so skare gestap, maar Haasie het elke keer dan lekker goedjies gaan kyk, en toe wen Skilly vol, en hier kom hulle twee aan, en hulle kyk hier nou, en ek is baie verbaas, miskien moet jy vir die maaikies bietjie hulle sê, hallo julle, hierdie is Haasie, en hierdie is Skilly. Nou, hoekom het julle kom kyk na hierdie stad? Dit was baie interessant geweest vir my. Hoekom is dit so interessant vir jou, Skilly? Nee, ek weet nie, hierdie water was my so interessant geweest. Jy weet, ek moet baie stadig stap om my water uit te kom, en nou hoor ek, hierdie water lees jou dors van altyd. Ja, dis waar, hierdie is die water wat van die troon van God afkom, en dit lees jou dors van altyd, jou dors na God, so dat mens nooit weer dors hoef te heen. Kan ek ook van die water drink? Ja, maar eindelijk is dit een symbool om te sê, dat Jesus, die Seun van God het gekom, om ons diepste dors te lees. Hoe doen die mens dit? Jy doen dit as jy Jesus in jou hart in toelaat, jy weet. Jy laat hom in jou hartje inkom, en dan maak jy fontein in jou hart oop, en dan is die lis wat daar vir God is, en die dors na sin in die lewe, is dan altyd verby. Kan ek dit ook doen? Ja, jy kan dit regtig doen. Jy kan jou hartjie vir Jesus gee, en jy kan in een gebed doen, en jy kan vir vraag dat in jou hart moet kom bly. Haasie, sê vir my, het jou vir Jesus in jou hart ingenooi? Natuurlijk het ek al, jy weet, ek kom uit die Christelike huishouding, en my mama en my papa was so oulik geweest, hy het van kleins op my geleer, en ek het gehoor van hierdie stad, en ek nog nooit die stad gesien nie, hoor, ek wil gaan kyk, want ek geloof, enig as ek dood gegaan, ek ook in die stad bly, woehoe, ek gaan baie lekker hardloop, en spring op die goue strate, en ek dink, ek gaan vir my jou kosties wees, ja, nou sê jy Skilly, hy het klaar vir Jesus in sy hart, en hy is eindelijk opgewonde oor die stad waar hy kan gaan bly, so, as jy wil, dan kan ek jou help, ook aan ons Jesus vraag, om in jou hartje in te bly. Wat sê jy? Kie maaikies kyk vir ons. Wil jy? Ja, ek wil het baie graag doen. Ok, nou wat ek gaan doen, ek gaan een gebedjie doen, en dan kan jy net achter my aanbid. Ok? So, is het recht so. Maaikies, julle kennelik oogjes toemaak, sê julle wel, of julle kan kyk. Goed. Lieve Jesus. Lieve Jesus. My naam is Skilly. My naam is Skilly. Ek vra dat jy in my hart kom bly. Ek vra dat jy in my hart kom bly. En dan vra ek dat jy die fontein van die lewe in my hart sal oopmaak. Ek vra dat jy dan die fontein van die lewe in my hart sal kom oopmaak. En dat ek geen geestelike dors mee sal hê na jy nie. En dat ek geen geestelike dors mee sal hê na jy nie. Amen. Amen. Weet jy, dis is mens die gebedjie doen. Maar nou moet mens jou Bybel lees, en moet bykie meer uitvind toe Jesus, die een wat ons diepste behoeftes bevredig, en weet jy wat, hy het vir ons die eeuwige lewe gegee, en mense wat in hierdie stad gaan bly, net soos Haasie, hulle die eeuwige lewe. Ja, ek weet, ek het die eeuwige lewe, en ek het ook nauweliks die bank vir die dood nie, ek is ook die bank vir die lewe nie, maar dit is baie wonderlik, Haasie, jy sal nou eindelijk verskillie aan sy hand moet vat, en hom moet lei en hom moet leer, van al die mooie dinge wat Jesus gedoen het, die wonderwerke, maar vooral hoe lief hy ons het, nee, want jy het nie meer papa en mama nie. Nee, my papa en mama is dood, ek het so hartseer daarmee. Ok, maar dan is het ok, want nou kan Skilly jou help, Skilly, waar is jou papa en mama? Nee, ons wordt baie oud, en hulle is nou ook al dood, maar dan kan julle maaikies vies, julle kan mekaar vasthou, ja, en so kan julle wees hoe leef mense wat in die stad uitkom, nee, ja, ok, ek is baie opgewonde dat julle by my was, en weet julle, nou het julle ons tuin bly, en ek sal vir julle kosties geef, volgende week,
gaan ons natuurlijk kyk na die groot troon waar waar mense geoordeel word en baie mense is so bang daarvoor. Ja, ek is ook bang daarvoor. Ja, maar jy vir die bang te wees, jy gesien so hard vir Jesus gegee en hoef jy nie bang te wees daarvoor nie. Ja, ek is ook glad nie bang daarvoor nie, want ek het my klere wit gewas in die bloed van die lam. Ja, maar jy weet dan baie as die verhasie, nê? Hy weet baie. Ja, jy gaan baie by hom leef, jy bekommerd te wees. Ja, nee, ek sal baie mooi verskil leer. Oké, okay, julle, en wat ek dan ook vir julle gaan wys, is die nuwe hemel en die nuwe aarde. Ja, maar gaan nie nou te veel langer sê. Maar baie dankie vir ons kyk. Sê baie vir die maatjies. Bye maatjies. Bye maatjies. Was dit nie baie interessant geweest nie, hè? En soos altyd gaan ons kyk hoe goed julle geluister. So ek hoop daar is 'n bietjie smarties of bietjie sweetetjies in die huis en dan gaan ons na die vrae kyk of julle reg is. Kom ons begin. By die vrou met die wit klere aan. Ek wil weet wie is hierdie vrou met die wit klere aan. Kan onthou? OK, ja, dit is Jesus se bruid, soos die kerk vandag, soos ek en dis ook jy. En ja, die tweede een, hoekom is haar klere so wit? En die antwoord kry ons, dis is wit gewas in die bloed van die lam en dis die, al die regte goed wat ons doen, die regverdigheid bly dit so, dat mense verwonder hulle eintlik, dat ons so reg kan doen in so moeilike plek. OK, die derde vraag is, wie is die vrou op die draak? Die vrou op die rooi draak, en dan weet ons, sy is die stad Babylon en ook die stad Rome, en sy is die simbool vir al die stede in die wêreld wat mense so wil opslip. Dit bring ons by die vraag, wie is die draak? En die draak, weet ons, is eintlik dieselfde ou slang wat vir Adam en Eva verlei het in Genesis 3, nê. Hy is nog altyd daar, hy wil ons heeltyd verslind en ons seer maak, want dan voel hy wen vir God. Daar is altyd hierdie stryd, ons het die stryd ook partytjie binne in ons, nê. Nou vra ons, wat gebeur met die vrou op die ou draak? En wat is die uiteinde van die goddelose stede? En ons sien dit dan, hulle stort eenvoudig in een. Al die stede, Babylon het in een gestort, Rome het op staan in een gestort, daar is net een stad wat ons weet vir ewig sal staan, en die stad sy naam is die nuwe Jerusalem. En natuurlik gaan ons eendag daar bly, maar ons weet ook dat ons nou al bietjie dele daarvan het. En hoe lyk hierdie stad? Ek wonder wie van julle kan vir my so drie goedjies noem wat julle onthou van die stad. Probeer 'n bietjie, kan julle onthou? Kan ek 'n bietjie help? Die mure is gemaak en die strate in die stad is gebou van goud, nê? Nee. En onthou julle dat God bly by die mense. Daar is 'n troon en daar was 'n stroomlewende water in die boom van die lewe. En wat doen hy? Hy gee vrug 12 keer en dan gee hy ook sy blare gee genesing vir die nasies, nê. En God bly by mense, hy kyk hulle gesig, wat jy nog onthou. En dis nooit donker daar nie, dis soos die stad is, nê. Okay, hier is dit, kan jy onthou. Wonder of jy van julle het reg gekry. En nou is die volgende vraag. As ons hier by ons bly in ons stad, wat kan ons doen by die huis en in ons stad sodat dit meer kan lyk soos die nuwe Jerusalem, maar ons is nou al burgers van daai stad, nê. En nou sê, en ons het gelees daar, ons moet nie losbandig en vuil lewe nie, ons moet nie vloek nie, nie beklei nie, ons moet liefde hê vir God, vir mekaar, vir ons ouers en vir onsself. OK, ek hoop jy het goed gedoen in die vraelysie. Kom ons, ek wil hier nou saam met my die volgende gebed doen. Want dis die gebed wat ons bid as mense wat deel is van die bruid. Ek sê dit hardop saam met my. Jesus, maak my hartjie rein elke dag. Help my om met 'n hart vol liefde te lewe. Amen. Kan jy weer saam sê? Jesus, maak my hartjie rein elke dag en help my om met 'n hart vol liefde te lewe. Amen. Ek hoop jy voel jou hartjies rein, gedagtes is rein. En dat jy vol met 'n hart vol liefde sal wees. Gaan ons nou weer ons liedjie sing?
is nie een stapsoldaatje, nie een rijsoldaatje, nie een kreeksoldaatje. Ek is nie een skiksoldaatje, nie, maar ek is Jesus' soldaatje, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatje, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatje, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatje, nie een rijsoldaatje, nie een kreeksoldaatje. Ek is nie een skiksoldaatje, nie, maar ek is Jesus een soldaat. Goed, volgende week dan sien ek julle en dan gaan ons kyk na die groot oordeel waar die skaap en die bokke geskei word en die vraag is ons bang wees daarvoor en wat kom daarna? Dan kom die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. Julle moet 'n mooi week hê. Geseend sal julle wees. Baie dankie dat julle saam